Op die Ligtoringroete se 11de stapdag besoek ek die plaas Waterkloof. Die hooffokus hier is 'n groot en suksesvolle volstruisboerdery. Die eindprodukte is velle, vere, eiers en vleis. Ek ontmoet die boer, Hannes Uys. Hannes, ek moet net by jou seker maak, ek het in my lewe nog nie so naby aan volstruise gestaan sonder 'n heining of iets tussen ons nie. Ons gaan oukei wees nie, daar gaan nie skielik 'n skop hier in die rug kom nie. Nee. Hierdie is handgroot gemaak, so hulle is baie mak. Dis maar broeivoëls, sê 'n mannetjie en 'n wyfie wat in 'n of in 'n kamp op 'n boerdery is en hulle besluit dan vir al die mannetjie, dis my plek en almal wat hier inkom kry moeilikheid. Hierdie is jong voëls. Hulle is so 8 maande oud, so hulle is glad nie moeilik nie. So as daar rooi hakskene is en daar's 'n rooi hoed hierso, hoef jy te bekommerd te wees. Nee, wat. Hulle skene is nog geel. Hulle is nog nie rooi nie. Ja. So Hannes, hoeveel geslagte word al hierso op die plaas geboer? Ek is al die 7de, my seun nou die 8ste. Nou Hannes, die volstruise op jou plaas is nie net 8 maande en ouer soos hierdie jong span nie. Jy begin by die begin hè. Jy het broeikaste en eiers en kuikens en so. Dis reg. Die dinge gaan bietjie minder op my senuwees wees tussen die eiers en die kuikens. Sal ons bietjie daar gaan kyk hoe dit lyk by die broeikaste. Ja, dan sien jy die begin van hierdie voëls. Oor 'n jaar dan lyk hulle so. Julle kan ook maar gaan. Ek was nog nooit in 'n broeikamer nie en is nuuskierig oor wat voor lê. Ek besef gou, baba volstruisies is baie oulik. Hannes, ek is nou so half verstom want hierdie voel en dit lyk soos 'n dinosaurus eier. Hy's nogal swaar en hierso is 'n prehistoriese pootjie wat hierso uitsteek. 'n Baba volstruisie. Ja. So ek maak die eier oop. Ja. Dis nogal hard, né? Ja. Gewoonlik in die natuur sal die mannetjie die nes oorneem die laaste 3 dae. Ja. En as hulle pik, dan druk hy met sy borsbeen. En dis hoe die kuiken uitkom. Hierso word hulle nou 'n bietjie gehelp. Hier moet ons hulle help. Ja. Want hulle was in die broeikas gewees. Dis reg. Dus met die nekkie is al klaar reg vir Hy's sterk. die soek vir 'n klippie of 'n ding, né? Ek glo nie nou al die klippie nie, maar hierso is die reserve wat hulle ten minste 3-4 dae opgroei voor hulle begin eet. In die kuiken, hy het 'n bietjie in sy pens en dan nou hier op sy nek waar hy die dik plek het. En hierdie is nou 'n naalstring. Dit is die nou naalstring. Kyk daar, né? Ja. En dan trek ons hom net af. En hierdie pote gaan nog bene raak wat kan skop vir die eerste span, né? Ja. Nee, hy is baie sterk gebou, maar jy kan ons hom vashou. Hoe vat ek hom? Jy vat hom net so. Jy kan 'n bietjie sy nek hou. 'n Pasgebore volstruisie, die wonder van lewe. Wow. Wonderlik. Trots geborg deur Toyota.